Hartlike goeiemiddag, dierbares, broeders, susters. Wees gegroet in daai geseënde, aloorwinnende naam van Christus Jesus. Ek wil net vanmiddag 'n profetiese woord, 'n openbaringswoord, wetterbaringswoord wil ek vrystel in die naam van die Here. Dis vanoggend terwyl ek prys die naam van die Here so staan en ewe skielik wat die Here 'n woord in my gees los van call out a change, roep 'n verandering uit. Prys die naam van die Here. En ek wil vandag sewe goed wil ek uitroep wat die Here pertinent op my hart gelê het. Ek wil uitroep vrugbaarheid oor vroue wat onvrugbaar is, wat die Here, haleluja, wonderbaarlik, haleluja, sal ingryp. Ek wil die tweede ding wat ek van vandag wil uitroep, is voorsiening, haleluja, vir die werkloses, dat die Here bonatuurlik 'n verandering sal bring, dat mense werk sal ontvang in die naam van Jesus. Die derde ding wat ek uitroep vandag is herstelling uit. Prys die naam van die Here oor elke teleurstelling. Daar's 'n gedagte wat sê elke teleurstelling is die Here se bestelling, waar die Here net sal deurkom, prys sy naam, ingryp, waar hy teleurgestel sit, dat daar herstel sal kom in jou hart, in jou omstandighede, in die naam van Jesus. Die vierde ding wat ek uitroep is 'n nuwe seisoen vir kerke wat besig is, haleluja, om ondergang, haleluja, in die oë te staar, dat die Here 'n seisoen net sal ingryp, waar hy net sal deurkom, prys die naam van die Here. Ja, haleluja, is asof die Here vir my sê, ons sal nie weet waarvanaf, haleluja, prys die naam van die Here, die verandering gaan kom nie, maar omdat hy as God sal ingryp, prys die naam van die Here. Ek wil herlewing uitroep oor elke dooie situasie. Ek dink terwyl Jesegiel daar by die dorpbene kom, haleluja, in 'n laagte, prys die naam van die Here. Halleluja, halleluja, vra die Here vir hom, kan hierdie dooie bene weer lewendig word? Hy roep herlewing in die gees van elke been. Halleluja, en dit het tot stand gekom. Die Here sê, halleluja, ek moet uitroep, halleluja, geregtigheid waar daar, halleluja, oor elke ongeregtigheid, halleluja, wat geskied, prys die naam van die Here, waar jy onregverdig behandel was, halleluja, gaan die Here die verandering bring. Die Here gaan die ommeswaai bewerkstellig. Die Here sal sy hand openbaar soos nooit tevore. Die laaste wat die Here sê, prys die naam van die Here, voordat ek die skrif gaan, haleluja, gebruik waar die Here, haleluja, alles bevestig, prys die naam van die Here, roep ek vrede uit daar waar daar onvrede is, dat die Here herstel van verhoudinge, haleluja, herstel van nasies, haleluja, herstel van vriende, haleluja, herstel, haleluja, van huwelike, roep ek vanmiddag in die naam van Jesus uit. En jy weet wat so wonderlik is, die Here gee my hierdie skrif, terwyl ek daar staan is asof die Here sê, ek is die ware God. Halleluja, dis die ware God wat die verandering gaan bring. Ek het gespreek, maar ek kan vir u versekering gee, dat die ware God, hy gaan die verandering bring. En die Here gee my die skrif, prys die naam van die Here, in Jeremia 10 vanaf vers 10. Hy sê, maar die Here is die ware God. Hy is die lewende God, die koning vir altyd, die koning vir altyd, die ware God, die lewende God, gaan die verandering bring. Wees geseën, ervaar jou verandering, halleluja. Dis uitgeroep, dis geproklameer, halleluja. Ons maak dinge in die gees, halleluja, stand. Here, halleluja, ek gee vanmiddag aan U die eer. Here, U het gespreek, Here. Halleluja, ek was maar net die mondstuk, Here. Beweeg, Here, en bring verandering in elke area wat gespreek was in die naam van Jesus. Amen.